Kom. Want is nou weer so ontydig hierso. Goeiemôre. Goeiemôre. Rickus, Kingsley van Petersfort. Aangenaam kennis. Ek bevestig van my kamer, want ek bespreek het vir 'n week. Meneer Kingsley? Ja. Daar is 'n paar dingetjies wat ons net agter mekaar moet kry. Sien, jy het die EFT gedoen klaar alreeds. Ja. Jy word nie geroep in die gastehuis nie. Okay. Tasse staan nie rond in die kamers nie. Die badkamers is in alle tye netjies. Aandetes en ontbytes sal stiptelik maar as jy in die oggende bedien word en in die ander half agt. Is dit reg so met u? Kan ek die sleutel vir u gee vir die kamer? Meneer, ek kan my maar volg met u sê. Meneer Kingsley, ek het kamer nummer 1 vir u reg gemaak. Ek hoop dit is na u smaak. Jy kan vir jyself maar thuis maak hier binnen. Ek sien iemand het hier geslaap, wie se handdoek is daai? Nee, dit is een van die gasse handdoek wat ons hier los in die kamer, die ander is in die badkamers. Goed terug. As jy nou klaar is, jyself gemakkelijk gemaakt het, kan die sitkamer kom vir een versknapperinkie. Hier is die sleutel. Baie dankie. My klokkie deur sien my tafel te slaan nie, ek het gesê ek is op pad. Maar ek is jammer mevrou. My aangenaam kennis, ek is Emma Veldman. Ek is meneer Landman. Aangenaam kennis meneer. Meneer Landman, waarmee kan ek help vandag? Ek het al my bespreek. Darius Landman, ja, jy het die EFT gedoen? Ek het, ja. Ja, meneer, daar is nou so paar saakjes wat ons in eerst achter mekaar moet kry voordat ek nie in die kamer toe kan neem. Jy word nie geroep in my gasthuis nie. Die tasse staan hier rond nie en die badkamers bly aan die kant asseblief. Doe het recht mevrou? As enigste klagtes verder het, kan jy dit met my kom bespreek. Ek maak so. Kan ek my die sleutel vir u so meneer? Jy kan my maar volg meneer Langman. Ek het kamer 2 vir u ingerig, is dit ook kamer wat u bespreek het? Meneer Landman, soos u kan sê, ek het 'n dubbelkamer. Hoe meneer Landman, het u seer gekry? Julle noem dit die Goue Paleis. Ek is toch so jammer meneer, hulle het my matte ingesit, hulle het nog nie goed reg gemaak. Ek is verskriklik jammer. Lena, kom help u meneer bietjie hier so asseblief. Hey, wat moet ek nou doen? Ek het net 2 handen met. Soos... Mense het nie klaar gemaakt met hulle werk hier so nie. Ek is nie baie gelukkig nie. Meneer, gee ons net 'n oomblikkie. Lena, kan jy vir die meneer net 'n versterkingkie gaan gee? Ja, mevrou. Nee, dit werk nie so nie, mevrou. Ek is jammer. Kan ek nie die tas vir jy vat? Is jy seker jy is okay? Ek is reg, mevrou. Kan ek nie vir jy hulp kry nie? Ek is dood graag. Wat so rindele, waar gaan jy aan? Meneer Landman het so pas nie so geval, want hulle het nie klaar gemaakt met hierdie batte hier so nie. Ach nie, dit het ook. Nee, maar meneer, ons asseblief, asseblief. Ons kan nie nog iemand in die kamer hanteer nie. Ek het alles onder beheer. Ga net. Hallo, sweetness. Ach nee, Dirk. Tydig en ontydig. Jy van my gas het nou net seer gekry, man. Ek het nie nou tyds verkeer nie. Ai, agrikkie. Ach nee, maar Dirk. Kom maar,
want dat kind weet ons het werk nie so nie. Vertel my nou eers wat het gebeur. Man, my gas het geval aan die kamer, want hulle het nie die matte vastgemaak nie. Ek het vir hulle gesê om seker te maak die matte is weg. Man, ek het vir die man... gaste op pad. Dirk, ek het vir die man gevra, kan ek hom help, maar hy is so verdomp harde kwas. Hy wil nie hoe gehelp word nie. Kalmeer. Ek kan nie. Dis my gashuis, hier is 'n ordentlike plek. Hey, sit vir jou blommiekie in die hare. Ag, Dirk, asseblief. Ag, asseblief. Jy is moeilik. Ek gaan bietjie sit. Ja, maak so. Gaan net. Gaan net. Ek is besig. Okay. Hey, toch. Dag sê. Dag sê, goeiemiddag. Dirk, aangenaam. Meneer Landman. Meneer Landman? Ek het geval in my kamer nou net, meneer. Ai, jammer om dit te hoor. Enige iets wat ek kan doen om julle te help? Iets sterkers sal werk. Iets sterkers. My deksels. Moenie stres nie. Ek het net die regte medisyne vir jou. Jullie, ek het my ook so in die papie ingeskryf, daar het my kamer het gestorm van hierdie gaus. Ai, toch. En allemaal is so beroerd en beneek. En ek wil julle so graag welkom hier te sê. En so rustig en gasthuis, hierdie. Wie is meneer nou eindelijk? Ek is een vriend van die dame aan wie die plek behoort. Ach, kom weer uit asseblief, meneer. Sy is eindelijk een baie nice mens. Dit is maar net, dit is een moeilike tyd. Sy het die plek gekoop, opgeknap. En nou moet ons sulke bloopers skryf waar die deksel sy in die manier sy werk kort en jok. My society says, ja, meneer. Asseblief, geniet hom, dis op die huis. Baie dankie. En hou daar vir hom op, meneer. Ek hou op. Meneer Landman, soek my jy is dos. Ek is in schokke, meneer. Moenie stres. Niks wat hierdie medisyne nie reg maak. Toe maar vanavond gaan jy baie lekker stap, moe dit is dan nog een nieuwe dag. Daar sy, op julle verblijf hier so. Geniet dit. En ek sal seker maak persoonlik dat daar nie weer voorvalle is waar jy mense seer kry nie beter nie. Dat hy volgende wil. Daar sy, laat hy gaan. Ek het een idee, kom ons gaan sit bykie aan ons span. Okay. En dan vertel julle my bykie meer van julle self. Ja, draag. Nou, Gurkie, kom sluit by ons aan, my dier. Hy gaan hard. Dirk, jy weet jy mag nie die buurvrou se bome kik nie. Dan bring jy dit vir my. Jy sê nie eens geld vir ordentlike bosbome nie. Jy goed ruik nie aan niks nie, man. Ek wil nie die blomme hê nie. Emma, kalmeer. Ek kan nie kalmeer nie. My gasse kry seer, dan kry ek nog dis by jou. Mevrou, ek het gesê dit is nie nodig om so aan te gaan. Dit was nie te gaan. Dis nie hoe dit werk nie. Hier is 'n ordentlike gasthuis. Of ek probeer vir mense is 'n ordentlike plek maak vir mense. Ons verstaan dit, rustig, dit was 'n ongeluk. Daar gebeur ups en downs in 'n besigheid op 'n voorsaai jy is. Maar meneer, wat vind jy so vreeslik van besigheid af? Hier is 'n gasthuis, is nie selfe besigheid as jy nie. Jou besigheid is nie dieselfde as my besigheid nie. So hoekom nik jy jou neus nou hier in? Oeh, is dit so? Ja. Ek het 'n groot besigheidsman. Ja, seker groter as jou skoene, ja. Kom weer net, asseblief. Die man het seer gekry, hy is in skok. Hy is okay. Ek gaan okay wees. Hou op stress voor my. Nou Dirk, wat weet jy van skok? Ja, Lafman. Ai toch, jy kan maar sien, die arme man is toch schoon bleek. Nou wat is jou story vandag hier by my, by die gasthuis, Dirk? Omdat is daar so op stress. Ek het verlang, ek het bietjie kom alles sê. Mag ek nie meer vir jou kom alles sê? Maar verlang nie tydig en ontydig, Dirk, jy kan sien ek is besig. Ek het mos nog nie geweet jy is besig, nie? Maar volgende keer bel jy, dis wel vir die telefoon daar is. Kuskies toch mevrou, kom jy nou net asseblief, laat aanval. Meneer, hou op om jy neus in my sake te druk. Maar kijk, kom ons los het nou net. Hierdie man is tydig en ontydig. Kom ons los het nou net daar. Wat jy kort is een toppie. Ek druk nie te blijk werk, Dirk.
Ach, wat denk ons is stukkie, Emma? Nee, jy is ook onder skok. Jy het geskrik. Ek dink ons moet uitgeskrik. Ja, vir wat sit jy nog? Meneer Landman, meneer Veld, sit! Sit! Elke huis het sy kruis. Oké, mevrou, vat jy toch net een stukkie. Dirk, nou sit jy nog. Jy bied nie iets aan om te drink, dan sit jy. Ach, toch nie. Meneer Landman, elke huis het maar sy kruis. En ek is onder geweldig spanning vannacht. Ons verstaan dit, mevrou. Ons verstaan dit. Niemand luister as moeder praat. Lena! Het jy al begin met aand eten, Lena? Ek is bezig, mens. Hoe lang gaan dit nog neem? Nou, so half uur. Die gasten moet eet, Lena. Jy sorg dat hy tafel verlang ordentlik gedek is. Ek soek servette en ek soek alles op hulle plekke. Reg, mevrou. Dirk, ek dink regtig jy moet jou rein nou kry. Ek het nog 'n mesjie voor aandete en ek moet nog gaan kyk in die kombuis of alles reg staan. Manne, totsiens. Totsiens. Wat van kompaar? Dirk, gaan Dirk! Ek het jou gesê gaan, jy kan my later bel. Maar jy is nie my kind so wat. Dat ek het nou sal waag dat iemand so met my sal praat. Maar met so vrou sal ek ook maar hier net gaan. Hallo? Kan iemand my hoor? Het my bene so vol kramp, ek wil doodgaan vandag. Nee. Kry mys nie iets te drinke in hierdie gastehuis nie. Nou, maar kom, sit nou maar so'n bietjie hier, so dat ons bietjie kan gesels. Ja, maar dan sit bietjie ver van mekaar af. Ja, nee. Denk ek. Dit is so warm. Jesus, genade. Ek is hele dag op hierdie bus. Daar is nie een spasie vir jou bene nie. Daar sit plekke is net so kort. Welkom, ek vandaan. Ek is van Lokston af. Lokston? Ja, my man boer daar met 'n paar skaapies. My... Ja? Maar nee, ja. Ek het nou al besluit om hier by my sister kom kuier. Want jees, nee, ek weet nie. Daai man verniel vir my verskriklik. Ek kon nie eens my klere saambring nie. Genade. Ja, nee, dit is maar 'n swaarigheid hier in die dorp. As dit so warm is, daar is nie water by ons. Ons sukkel verskriklik met water. Die skape gaan bloed op hoop. Nou, waar is die water? Hoe kom seker jy dat daar nie water is? Dit het reën nie. In die ou windpomp staan. Daai een daar onder het nie eens 'n waaier nie. Hy staan ook. Is net die geraamte. Genade, daar is nie. Is hier nie iets te drink in hierdie gastehuis nie? Ja, nee, daar is. Sal 'n whisky lekker wees? Dit sal heerlik wees. Ek het nou al hoeveel keer gevra vir iets om te drink. Nee, daar drink 'n lekker. Die dorstigheid. In u manier. Meneer Landman, sal jy ook laat hou van whisky? Dit sal ek wees, baie dankie. Nou kom, sit ek ook ons het ons een beetje saam kan gesels hier so. Genade, mens kan nie lekker met iemand gesels as een daar en een daar en een daar is nie. Mens gesels moet nou lekker in die groepie saam. Nou meer sê nou vir my hier so. Waarom is jy bezig? Ek kom van die kaap af. Ek doen onderhouding met die apteers. Nee, is dit een goeie bezigheid daar en daar? Dit is ja. Nou, daar by ons kom nie eers sulke mense om nie. Ai, maar ek het gehoor iets sê, iets van Lokston af. Ja, ek was daar van Lokston af. Maar daar kom ons niks aan nie, mevrou. Nee, dis droog. Daar is nou goeie geldjie in die story nou. Ja,
Jy doen daar hom goed daarso. Ek bly besig. Nou vir hoe lank is jy nou in hierdie gasvry? Ek het geboek vir 2 weke. Waar's die madam? Sy ek het haar nog nie gesien. Ja nee, sy is ook nooit hier as ek hier opdaag nie. Seker weer in 'n meeting. O, dankie meneer. Oh, Elsa. Dit gaan lekker. Ja, maar Georgie ook. Op gesondheid. Op gesondheid. En jy werk. Mag daar baie reën kom vir die skape. Ja, ek sal so aangenaam bly met daardie ene. Want ons kry dan maar bitter en swaar. Nou ja, bottoms up. Bottoms up. Dit is die oorlaafnis hierdie. Hierdie hitte van julle. Maar hierdie hitte van julle is amper dieselfde as ons daar in Lokston nie. Maar kyk, dis 'n verskriklike droë klimaat. Ja. Selfs daar in Lokston, droë klimaat. Ja, maar ons het baie stof en topbossies waar die wêreld vol waai. Het jy nie 'n probleem, jy moet styf meel nie. Kyk al die blomme aan die bome. Ja, verskriklik. Yes, ek sit in permanente sinus. Nou daar die Kaap, dis daar nie styf meel of stokke goed in nie. Nee, die Kaap is oop. Die Kaap skoonlig. Ek het al die jare in die laagveld gebly net die Kaap toe getrek. As gevolg van my asma, my sinus is rarig so. Ek bly nou in die Kaap al vir 20 jaar en ek het nog nie soveel sinus gehad. Is jy so naby aan die see dalk? Ek bly 2 km van die see af in Meisenberg. Ja, ek het so 'n storie gehoor dat hulle sê die see lig is baie goed vir sulke siektes van voete. Ja, nee. Is dit so? Ja, nee. My jene, baie goed, nee. Baie goed. Maak jou sinus is oop en alles. Dis net ook 'n plek waar ek moet gaan. Maar meneer, dalk moet jy ook nog maar so toe trek. Weet jy, ek beweeg dit baie sterk. Dis maar op. Ek wag net vir nog my besigheid bietjie laat opgaan. Meer geld want ek wil 'n plek koop daarso. O, so 'n pragtige plek met 'n see uitsig. En alles. Hoe is dit maar? Ja. Ek het gewonder. Ek ry die hele tyd iets. Nou, ons ry ook al afgelope tyd iets hier. Lekker sien. Dis dalk. O, Janie, hulle het weer die matte gewas. Ja. Goed, weer nie droog geword het. Ag, hierdie Emma, ons 'n bietjie vir Emma vertel. Drie piramid. Weet jy maar vertel. As jy 'n ander gas inkom, maar hy kan hom baie sleg doen. Hier gaan skiet dit baie swak en ek het gedog as ek hierdie. Hm, dan na die telefoon. Ek is nou by julle twee. Hy is doodraai. Ek voel dit so seer al. Kom aan, jy moet nog aan mense se werk op doen. Hi. Hallo. Nou, gou op na gashuis. Hoi, tante Renate. Hier is nie Emma nie. Ja, tante. Hoi, lanklaas kom tante gehoor. Hoe gaan dit daar die plaas? Ja, my tante. Jou nie al, ons gaan aandoen. Ek is van Rikkie hier by Emma in die gashuis, maar sy is nie ook gesien het vandag nie. Ja. Weer in 'n meeting, tante. Ja. Dan ons gaan nie met eers gesel van saam. Ja, tante. O, ek sal vir haar sê, tante. Hoe sê tante, wanneer? Môre. Ek sal vir haar sê, tante, hoor. Tante moet 'n lekker dag hê verder, hoor. Totsiens, tante. Totsiens. Ooh, daai suster vir my gaan die voet van daai groot tante vir my van Namibië arriveer blykbaar môre hierso. Wie is dit? Wie is die tante? Sy is so hoogmoedig soos Emma. Wie is die tante nou? Dis een of ander groot oom van my daar van daai kant af, né? Maar hulle is almal Emma. Emma, dis deur en deur Emma, jy sal al sien. Ek is nie met die goue lepel in die mond gebore soos hierdie ander kant nie. Maar sy weet jy wat 'n bitsit het ek gevang. Maar sy ook een van daai mense wat so met hulle neus in die ligte, hulle word nie oor hierdie mense soos ons gewone mense nie. Hulle sal net kom sien as hulle so dan weer sien lig so. Meneer, kom sien as hulle hier aanland. Meneer, hulle noem dit daai society. Daai society. Duidelik, hulle kom van daar af. Hulle sal vir hulle sien hoor, hulle maak die lewe vir mense moeilik. Genade. Hulle is bitterlik moeilik. Ja, wat ek maar hoor, kan maak nie so met wie. Ons kry nie iets te eten in hierdie plek nie. Maar Emma moet nee. Dan kom. Nee, ek wonder waar is hierdie kok. Kansige kok wat sy aangestel het. Wonder met die ene. Ja.
My genade, Lena, is jy nog vragies hier by die gasthuis? Ja, meneer. Jessie, ek het vir gekom in Wisendag. Ek sien so. Yes, waar is die madam van hierdie plek? Sy is by een meeting. Sy is al so 3 o'clock terug geweest. Die hele dag? Ja. Ja, maar van wanneer of het sy voeletjes? Lang kan my. Hy is die oorlik die voeletjes. En brakjes op my gaf, sy oorlikke brakjes. Ja, maar is die brakjes. Ja, yes, sy. Dit is niks niks te eten in hierdie huis vandag. Die madam laat nie toe dat ons so laat eet. Ach nee man, ach nee man. Wat is ook van ons een spijskaart? Seekos. Seekos, gaan jy dit maak? Ja. Wat kan ons alles? Prons. Seekat. Is dit al? Os, oesters. Maar is dan so variety? Ja. Ok. Nee, maar dit klink dan maar lekker, jong. Maar dan gaan ek nou maar eers weer loop hierso. Ok. Ek gaan nie vir jou uit jou werk het dan nie, hoor. Graag goed. Ok. En die ander gaste het ook nou gaan slaap, my kind, my bietjie gaan retire. Ok. Die gaan nou maar my moe voete hierso op die stoel sit. Ok, mysie.